En hier dan 'n demonstrasie van 'n KORG Kaossilator. Alles in stereo. Daar is 100 verskillende klanke instrumente. Laat jou musikale grense los. Hier kry jy 'n lekker stereo effek.
Ja, hier is definitief een van my beste harde house klanke. Trance. Gooi hom daar 'n bietjie die ritme in. Opname. En dan dat jy daai ookie net afspeel. Dan gaan jy hier na nommer 23 doen en kyk. Dan kom hy. Oké, maar jy kry die idee. Ons gaan weer terug hier na nommer 34. Enkele basklanke. Pac-Man. Kom maar, laat het. Hier kom vele van jou rekenaarspelletjies. Bijvoorbeeld Crisis. Klank kom waarschijnlijk uit die ding. Lekker diep. Kom door 64 klanken. Die oppervlakte hier is een aanraakscherm.